Hallo julle en welkom by Edu Island se Rookie Teacher Reeks. Ek is Nadine en in hierdie video gaan ek jou wys hoe om nie soos die eerste jaar te lyk nie. Hierdie is episode 25. As jy die vorige gemis het, gaan kyk dit gou. In hierdie episode gaan ons kyk hoe jy kan terugvoer vra sonder dat jy seergemaak voel. Ek weet, soms voel terugvoer 'n bietjie scary, maar onthou, dis hoe jy groei. Onthou, jy vra nie vir oordeel nie, jy vra vir afrigting. Baie belangrik, skryf alles neer en moenie verdedig nie. Vra die volgende vraag: Wat is een ding wat ek goed was en wat is die ander ding waaraan ek dalk kan verbeter? Vra vir jou mentoronderwyser, hoe sou u dit dalk anders doen? Onthou, kies net een ding, een ding op 'n slag en implementeer dit in jou volgende les. En kom dan terug na die volgende les en sê vir jou mentoronderwyser dankie. Dit bou respek. Stoor hierdie video en gebruik dit vir jou volgende les. En onthou, op Edu Island oorleef ons nie prakties nie, ons bemeester dit.